Goeiemôre julle. Geseënde Kersfees. Dit is so lekker om vandag ook weer tyd saam met julle te spandeer met hierdie Kersdiens. En dit is my hart dat julle regtig waar dit waaroor Kersdag regtig gaan, die grootste geskenk wat die wêreld ooit gekry het, sal beleef. Maar hoor, kom ons hoor so 'n bietjie van die res van ons personeel. Hallo straalmaats, ek hoop jou Kerskous was vol van al jou wense waaroor jy die hele jaar gewens het. Maar as jy klaar gespeel het met jou nuwe speelgoed, onthou nê, ons grootste geskenk was in die stal gewees. Geniet julle dag. En natuurlik aan al die mense van Optika en die jong volwassenes, mag julle 'n geseënde Kersfees hê. Mag julle waar ook al julle is, lekker eet, geniet die geselskap, die familie en ja, mag dit regtig waar 'n God gevulde dag wees. En van my kant af wil ek ook net sê baie geseënde Kersfees vir ieder en elk van julle. Ek weet dit was 'n moeilike jaar gewees, dit was 'n deemekaar jaar gewees, maar ja, mag ons vandag onthou dat die Here het gekom en hy het gekom om alles te kom oorwin in die wêreld vir ons, al die swaar kry, al die moeilike tye. Geniet julle dag saam met julle geliefdes. Geniet al daai lekker kos op julle tafels vandag. En maak spesiale memories saam met julle gesinne vandag. Geseënde Kersfees en geniet die diens verder nou saam met ons vandag. Let's go.
Julle, dit is so wonderlik om Kersdag vandag te kan vier. Soos julle hoor is my stem so bietjie hees. Ek dink is al hierdie wind wat so gewaai het en die allergene wat in die lug is, maar verder gaan het goed met die Albertse huishouding. Soos wat die meeste van julle weet, is ons oudste dogter Nicola COVID positief en sy is tans geïsoleer in ons huis in isolasietydperk. Hou hopelik baie gou op. Ons voer maar al die protokolle uit. Ons lewe versigtig, ons saniteer die hele tyd, maar baie dankie vir die gebede wat opgaan. Daar is soveel belangstelling en daar is soveel gebed en ons waardeer dit verskriklik baie. Maar ek wil vir julle sê, dit gaan goed op die oomblik met haar en dit gaan goed met die res van ons huis. Daar is 8 mense behalwe Nicola in die huis, so julle kan dink, dis al vir logistieke nagmerrie, verslaapplek en als, maar ons het dit uitgesorteer. En ek moet vooral eer gee aan my vrou Liesel, wat regtig waar ongelooflike werk doen, om half die rest van die huishouding te behartig, en dan nog die middelman te wees, tussen Nicola en die rest van ons. So jylle kan dink, haar hande is al, ek wil amper sê, kirkdroog gesanitise, want sy doen het hoeveel keer een dag, sy gaan dier hoeveel maskers een dag. Maar ons het gister ook gehoor, dat Nicolas' kerel, wat ook getoets is, is negatief, so dit was vir ons een goeie dag, die 24ste, om daar die uitslag te kry. En julle vandag vier ons wat ons algemeen beskou, as die grootste geskenk, wat die wêreld ooit gesien het, en dis waar ons vandag ook gaan praat, maar kom ons raak stil, dan bid ons saam, en na die wonderlike lofprys en aanbidding, wat ons beleef het met die kersliedere. Vader, ons eer u vandag. Ons eer u vir u volmaakte liefde, wat ongeag wie ons is, ongeag hoe die mens lyk, dat u die mensdom so lief gehad het, dat u Jesus as ons verlosser en saligmaker naar die aarde toe gestuur het, om alles te kom regmaak, wat die mens en sonde verkeerd gemaak het. Daai wonderlike restaurasieproses, versoeningsproses, eer ons u vandag, en Heere, ons kom vier dit met die bewondering, omdat dit waardig is. Ons wil vra, Heere, dat die deur die Gees vir oggend regtig waar met ons sal kom praat. Kersdag kan so makkelijk net een kommersiële dag raak, wat net gaan oor geskenke en welwillendheid. Maar dis toch die waar oor Kersfees gaan nie. Kom seën ons vandag dan met die woord en met die boodskap, ongeag waar ons ook al ingeskakel is. En dankie Jesus dat ons dit kan vra in die kostbare naam. En ons eer u daarvoor in Jesus' naam. Amen. Julle, ek het 2 gedeeltes wat ek vandag met ons wil deel. En ons thema vandag is, hoe waardevol is jy nou regtig? Ons gaan een bietjie daarover praat, want ek dink dit is een baie belangrike ding om oor te gesels, vooral op Kersdag. Maar kom ons lees eerst die skrifgedeelte saam en dan praat ons verder. Die eerste skrifgedeelte is Johannes 3 vers 16 en 17. Een van die mooiste skrifbeloftes in die woord. Want daar staan, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, so dat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld gestuur, om die wêreld te veroordeel nie, maar so dat die wêreld deur hom gered kan word. Ons vergeet somtyds van vers 17, want ons ken die bekende Johannes 3 vers 16. En vers 17 is so prachtig, wat God se hart vir ons kom uitbeeld en sê, God het ons nie kom veroordeel nie. Hy het juist sy seun gestuur, so dat ons gered kan word. Dis nie net hierdie kwaaie regter, wat net links en rechts ons tot in die verdoemenis in wil stuur. En dan die tweede gedeelte is Filippense 2 vers 6 en 7, wat daar vir ons iets vertel van Jesus en hoe Jesus dinge beleef het. Daar staan in Filippense 2 vers 6, hy wat in die gestalte van God was, het geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan mense gelyk te word. En in die gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood. Ja, die dood aan die kruis.
Dis natuurlik Filippense 2 vers 6 en 7 uit die ou vertaling wat het so prachtig is. Hy het sy koningskap, sy godskap nie roof geag, nie belangrik genoeg geag nie. Hy het hom ontledig daarvan om ons te kom red. Maar kom ons kyk 'n bietjie na hoe hierdie twee versies vandag ons kan help om hierdie belangrike vraag te vra, te antwoord eindelijk. Hoe belangrik of waardevol is jy nou eindelijk? Weet julle, ek het na twee goeders gaan kyk. Die eerste ding wat ek vir julle wil sê is, die mens bestaan uit 'n sekere aantal elemente. En daar die elemente kan nou ou waarde gee. So as ek nou vandag vir jou moes sê, daar is jou liggaam soos wat jy is, hoeveel is jy werd en randwaarde? Kom ek sê eers vir julle, waaruit bestaan ons hoofsaaklik? Die mens, of die elemente wat die mens opneem, is ons bestaan ongeveer uit 65% suurstof, 18% koolstof, 10% waterstof, 3% stikstof, 1.5% kalsium, 1% fosfor. Hierdie eerste 6 elemente maak 99% van ons menslike liggaam uit. Dan is daar 0.35% kalium, 0.15 natrium, 0.25 swaal, ek het hom uitgelaat, 0.15 kloor, 0.05 magnesium, 0.004 yster en 0.00004 jodium. As een mens hierdie elemente nou by mekaar sou sit, dan sou jy ongeveer $1, of kom ons sê nou maar so in ons randwaarde, ongeveer R15 werd wees. Dit is daarom nie verskriklik baie nie, dit is eintlik aardig as een mens so daarna kyk. Natuurlik sou een mens die prys van een menslike liggaam so bietjie kon opstoot, deur te sê nou maar goed, kom ons kyk wat is organe werd en ons verkoop hulle op die swartmark of wat, dan kan jy natuurlik baie meer kry vir een menslike liggaam. Julle, ek wil vir julle eintlik net 'n prentjie sê om te sê daar soveel dinge wat half kan maak om te sê, wat is die waarde van een mens, wat is die waarde van een liggaam, wie is jy regtig waar? Die Duitse filosoof en theoloog Søren Kierkegaard het die wonderlike story vertel van een ding wat blijkbaar regtig waar gebeur het, dat diewe het by een juwelierswinkel ingebreek en hulle het klaarblyklik niks gesteel nie. Maar weet julle wat het hulle gedoen? Hulle het die pryse etikette gaan herrangskik en hulle die duurste juwele het hulle die goedkoopste pryse opgesit en die goedkoopste juwele het natuurlik hierdie duur pryse opgehaal. En die volgende dag toe die winkel oopgemaak het met daai herrangskikte ek wil amper sê waarde wat deur die diewe so omgeruil is, het die duurste juwele as rommelstukke amper verkoop, zero prys gehad, zero waarde gehad, en het die goedkoop juwele het die verskriklike pryse gehad. Die rede toe hy die story vertel het, is hy sê dat dis wat baie keer in hierdie wêreld gebeur met mense. En die mens sien dit miskien die heel beste wanneer ons kyk na mense se selfbeeld. Dan kan ons sê dat baie keer is dit onsself of baie keer is dit die wêreld wat ons waarde etikette kom omruil. En wat ons dan laat beleef dat ons het nie waarde nie. En daarom is dit eintlik vandag so 'n wonderlike vraag wat ek gaan antwoord, maar wat ek wil jy ook oor moet nadink om te dink wat is jou waarde? Gelukkig is jou waarde baie meer as R15 as die paar elemente se waarde wat jou liggaam opmaak. Weet julle, die wêreld en baie keer ons self ook, want ons meet ons self ook daaraan, meet hoe waardevol ons in hierdie wêreld is op 'n verskeie maniere. Jy meet dit baie keer in hoe suksesvol jy in jou beroep is. En as jy baie suksesvol is, dan voeg jy waarde toe en jy voel jy bring 'n waardevolle jy bring waarde tot die samelewing. En dan wanneer jy nie suksesvol is nie, en julle hoe baie keer gebeur dit nie, hoe baie keer gebeur dit dat mense die bankrotskap gaan, dat hulle alles verloor en met 'n tweede ronde miskien uiters suksesvol is of nie.
en wanneer jy deur bankrotskap gaan of dit gaan nie goed met jou werk nie, en jy is nie suksesvol daarin nie, dan voel jy waardeloos. Dan voel jy maar jy het nie waarde in die lewe nie. En dan beïnvloed dit sommer alles rondom jou, jou gesinslewe as. Ek dink nog 'n ding wat in hierdie wêreld of baie bepalend is van hoe waardevol jy is, is hoeveel geld jy het. So as jy baie geld het, dan is jy waardevol. En as jy nie baie geld het nie, dan beteken jy nie jy veel van die samelewing nie. En julle, dit is eintlik verskriklik. Want hoe kan jy jou waarde bepaal aan hoeveelheid geld wat jy het? Ek dink wanneer mense verby hierdie leen gekom het, want dit is 'n groot leen in hierdie wêreld, dan besef jy eintlik net wat se waarde daar is. Want jou menslike waarde gaan nie oor jou bankbalans nie. Nog mense bepaal hulle waarde aan die tipe beroep wat hulle beoefen. En dan kry jy hierdie elites beroepe, beroepe wat baie geld verdien, beroepe wat baie status het, beroepe wat verskriklike baie dinge vermag. En dan kry jy beroepe wat miskien nie so baie beteken nie, of wat jy dink nie so baie beteken nie, wat miskien nie so groot rol speel nie. Ek is altyd so bewus op 'n donderdag, dan kom die Phyllis Lorry verby ons. En dan kan hy sê, maar dis maar 'n eenvoudige beroep. Julle, maar dit is 'n noodsaaklike beroep. En daardie mense wat ons gemors optel in 'n lorry gooi, doen 'n ongelooflike belangrike werk. En weet julle wanneer kom ons dit agter? Wanneer hulle nie kom nie. Wanneer ons vuil goed buite op straat vir 'n week of twee moet lê, of wanneer hulle staak omdat hulle amper 'n hongerloon verdien, dan kom ons agter hoe belangrik is 'n eenvoudige werk soos vullisverwyderaars. En daarom glo ek dat vullisverwyderaars met trots kan kyk na die werk wat hulle doen, want hulle is besig om 'n skoner samelewing te skep. En julle, ons land, as ek so verby dorpe ry en ek sien al die plastiek sakke wat rond lê, dan dink ek jy soms het ons 'n vuil land. Ek wens almal kan net kom om net hulle deeltjie te doen van hierdie vuil goed ontslae te raak. 'n Eenvoudige werk soos 'n vullis verwyderaar is 'n noodsaaklike, belangrike werk wat miskien nie altyd die aansien het nie, maar die dag as hulle nie daar is nie en na 'n groter gesondheidsrisiko staan omdat hulle nie werk nie, dan besef 'n ou hoe belangrik hulle eintlik is. En daarom kan jy nie jou waarde bepaal aan die tipe werk wat jy doen nie. Die voorreg om te kan werk is al klaar iets wonderlik genoeg. Nog 'n manier waarop mense soms hulle waarde bepaal, is die manier waarop hulle mag en invloed het. En partykeer voel jy is in 'n omgewing waar jy nie mag of invloed het nie. En daarom is jy nie waardevol nie. Daar is niks verder van die waarheid as dit nie. John Maxwell het 'n boek geskryf, The 360 Degree Leader, waar hy gesê het, jy het invloed na alle vlakke toe. Jy het invloed na mense bokant jou. Jy het invloed na jou gelykes. En jy self invloed na mense onder jou. So selfs al sou jy niemand onder jou het en iemand bo jou, kan jy invloed uitoefen as gevolg van die mens, die kaliber mens wie jy is. So met alles wat ek nou gesê het, is die vraag, hoe waardevol beskou jy jouself? Kom ons maak dit af prakties en sê, kom ons sê nou, maar ons het nog 'n lewe in die dae van die ou slawemarkte. Watter prys dink jy sou ons vir jou kry as jy op 'n slawemark opgevuil sal word? Mense in die sake sektor sal vir jou sê, waarde word baie keer bepaal deur vraag in aanbod. As daar 'n groot aanvraag is en die aanbod word gevul, dan kan pryse opgaan. As daar nie 'n aanvraag is nie, sal die aanbod ook nie groot wees nie en dan val pryse. Op die ou einde kan ons ook vandag sê, waarde word ook bepaal wanneer 'n item deur iemand gemaak word en 'n ander persoon daardie item wil hê. En hoe graag
daar die persoon daar die item wil hê. So as jy een item baie graag wil hê, omdat dit vir jou een waardevolle item is, sal jy bereid wees om daarvoor op te dok. Sal jy alles doen wat nodig is, om te sorg dat jy daar die item in die hande kry. En dit bring my by hierdie ongelooflike twee verse wat ons saam gelees het. Want die eerste vers vertel ons van die waarde wat ons het vanuit die oog van God die Vader. En die tweede vers vertel ons die waarde wat ons het uit die oog van Jesus en hoe hy opgetree het. Johannes 3 vers 16 vertel vir ons dat God sy seun na die wêreld toe gestuur het, sodat die wêreld deur hom gered kan word, sodat God, as ons dit op so 'n manier kan stel, nie ons sal verloor nie, dat ons so waardevol vir hom is, dat hy sy seun stuur om ons te kan behou. Die verskil is, dat daar die ongelooflike liefde wat God vir ons het, dat ons daarop moet reageer. So wanneer ons hierdie universele liefde van God beleef vir die wêreld, dan maak dit aan die een kant my hart verskrikkelik seer, as ek denk daar soveel mense wat daardie liefde net in die wind slaan, wat nie daarin belangstel nie, wat nie wil glo nie, wat nie wil luister, wanneer die Heilige Gees in hulle harte begin fluister nie. Want Johannes 3 vers 16 vertel vir ons, dat ons is vir God ongelooflik waardevol, en dat ons met Kersdag, ek wil amper sê, die aksieplan van God in werking sien, deur die geboorte van Jesus Christus, wat hy gedoen het om te sorg, dat die waardevolste ding in sy skepping ons nie verlore hoef te gaan nie, maar gered kan word. 'N ongelooflike liefdesverhaal. En dan kom ons by Filippense 2. Filippense 2 vers 6 en 7 wat vertel dat Jesus het sy koningskap nie belangrik genoeg geag. Hy is bereid om homself, so die ou vertaling sê, te ontledig daarvan, sodat hy tot aan die kruis vir ons kon sterf, om ons te red. So dit is in terme van God die Vader en God die Seun, sien ons dat by al twee is hierdie ongelooflike liefdesdaad wat vir ons wil vertel, hulle het dit gedoen omdat ons waardevol vir hulle is. Die waardevolste wat dit moontlik was, al sou jy vandag miskien die enigste persoon in hierdie wêreld was, wees, sou God dit nog steeds gedoen het. So lief het hy vir jou, selfs al het jy jou as gevolg van 'n swak selfbeeld self nie eers baie lief nie, is God se liefde net so ongelooflik groot vir julle. Weet julle, ons het by die huis kyk ons so die series The Crown wat vertel van koning Elisabeth en haar geskiedenis. En haar oom was die eerste koning gewees, King George die 8ste. King George die 8ste is in Januarie 1936 is hy gekroon as die koning toe sy pa dood is. Maar hy was baie lief vir 'n geskeide vrou, Wallis Simpson. En hy wou graag met haar trou, maar die Britse publiek, die niemand was ten gunste daarvan nie. Nie die regering nie, nie die koningshuis nie. En op 11 Desember 1936 abdikeer hy. Los hy sy koningskap, gee dit vir sy broer, koning wat toe koning George die 6ste raak, koningin Elisabeth se pa. En hy abdikeer sy koningskap, sodat hy met die liefde van sy lewe kon trou. Want hy het in 'n toespraak op die ouende vir die volk gesê, dat die pligte van koningskap is vir hom van so aard, dat hy dit nie kan sien om te doen, sonder die liefde van sy lewe nie. En hy het geabdikeer en op die ouende in Frankryk gaan woon, later in Spanje, en hy is later in oorlede en wel in Engeland begrawe, en sy vrou wat in 1972 oorlede is ook in Engeland begrawe. Maar die mooi hiervan is, dat het eintlik 'n liefdesverhaal was, dat 'n koning sy koningskap nie geag het nie, omdat hy iemand so lief gehad het nie. En dit het my aan die ding gesit, is dit nie presies
wat Jesus eindelijk ons sê in Filippense 2 vers 6 tot 7 nie. Hy het vir my en jou so lief gehad, dat hy bereid was om sy koningskap te abdikeer, om by ons te kan wees, om ons verhouding met God te herstel. Dit is die grootste liefdesdaad in die geskiedenis van hierdie wereld. En ons vier dit met Kersdag op 25 December, soos ek nou nog sê, Godse aksieplan, wat in aksie gekom het toe Jesus gebore is. Is dit die regte datum? 10-1 nie, seker nie. En weet julle, ek het al verlede jaar, denk ek, 'n bietjie daaroor gepreek, so vandag wil ek nie daaroor stilstaan nie, want elke jaar hierdie tyd, dan loop al die goedes rond van dis 'n heidense fees en wat ook al. En ons kan nie Kersdag vier nie, want dit was 'n heidense fees gewees. Ek het al breedvoerig daaroor gepraat, maar op die ou einde wil ek vir julle sê, verseker was daar 'n heidense fees. En as dit verchristelik is, dan wil ek vandag vir jou vra, wat het van die heidense fees oorgebly, dat jy dink dit kan enigszins 'n invloed hê op hoe jy die geboorte van Jesus Christus vier? Kan ek vir jou antwoord op daai vraag? Al wat oorgebly het, is 'n datum, 25 December. En daai datum, as ek aan 25 December dink, dink ek nie aan 'n fees van die lig nie. Dink ek nie aan daai heidense fees of daai heidense fees nie. As ek aan 25 December dink, dan dink ek aan die geboorte van Jesus Christus. Dan dink ek aan die grootsheid van Godse liefde vir elkeen van ons. Weet julle dat my Egiptiese vriende in die orthodoxe kerk in Egypte en eintlik selfs die evangeliese Christen in Egypte vier Kersdag 6 Januarie. Sou dit 'n meer aanvaarbare datum vir jou gewees het? Wat is die verskil? Dis die dag het verander. As ons sê maar, kom ons vier Kersdag Jesus geboorte op 9 December. En ons wil hierdie argument oor heidense feeste logies deurtrek. Dan kan ons sê nee, dis my geboortedag. Nee. Heinrich verjaar op die 9 December. Ons kan nie Jesus se geboorte op die 9 December vier nie. Almal gedink ons vier Heinrich se verjaarsdag. Dis 'n dag. Dit is 'n datum wat ons het. En die datum is nie vir my so belangrik nie. Wat wel belangrik is, is wat ons vier op daai datum. Of dit nou 6 Junie is, of 6 Januarie soos die orthodoxe kerk in Egypte, of 25 December. As 'n gelowige vier ons God se liefdesplan in aksie vir jou en my. En ek wil amper sê, so kom ons nou oor hierdie ding van heidense feeste en goeders. As jy so sterk daaroor voel, moet dan nie Kersdag vier nie. Maar ek gaan nie iets ophou vier wat vir my so kosbaar is nie, wat vir my so herinner aan hoe lief God my gehad het nie. En ek wil amper sê, en waarop het die voleinding van hierdie liefdesdaad met Paasfees vier nie. Ek wil hê, as 'n gelowige, moet jy Kersdag met oorgawe kan vier. Want wat jy vier, is 'n liefdesdaad. Sy liefde vir jou. En die vraag wat eintlik vandag is, wanneer ons sê dat met Kersdag vier ons die feit, dat jy en ek so waardevol vir God die Vader is, dat hy sy waardevolste skepsel ons, dat hy gesorg het dat hy ons nie sal verloor nie, deur sy seun, wat weer sy waardevolste wese was, gestuur het. Een mens kan amper sê, God het Jesus geruil vir ons. Dit wat vir hom waardevol is, sy aarde toe gestuur, om te sorg dat dit wat vir hom waardevol op aarde is, nie verlore gaan nie. Wat 'n wonderlike liefdesdaad is dit nie. En dan sien ons die gesindheid van daai gestuurde seun, presies dieselfde as sy vader, wat ons so lief gehad het, dat hy sy lewe vir ons gegee het, sodat ons in harmonie
met God kan leven, zodat ons in een levende verhouding met God kan leven. En dat die Heilige Geest daar die verhouding in elkeen van onze leven op die oude einde een werkelijkheid maak. So my vraag vir oggend aan jou is die volgende. Het jy al regtig waar gereageer, geantwoord op die grootste liefdesdaad in die geskiedenis van die skepping? Amen. Here Jesus, ons vier die geboorte vandag. Ons vier die grootste liefdesdaad in die geskiedenis van die skepping. Maar Here, dit beteken niks vir ons as ons nie al daarop gereageer het nie. En dankie dat ons selfs in hierdie gebed ons self net weer van vooraf kan toewy om te sê dankie Here. Dankie Vader, dankie Jesus vir u volmaakte liefde. Die volmaakte liefde wat gesorg het dat ons in 'n verhouding met God die Vader kan staan. Dankie dat die Heilige Gees daardie waarheid in ons harte kom vasmaak. Here, en vanoggend wil ek kom bid vir elkeen wat nog nie daardie stap geneem het nie, vir elkeen wat die grootste Kersgeskenk in die geskiedenis van die skepping nog net 'n verf geskenk is, nie 'n werklikheid in die lewe is nie. En u deur die Gees meer hierdie boodskap met hulle gepraat van hoe waardevol hulle is. Dat hulle ook nou die geleentheid kan hê om net saam te bid en te sê Here, dankie dat u ons so liefhet. Dankie dat ek daarop kan reageer. Deur Jesus te aanvaar as my saligmaker en verlosser. Dankie dat daardeur die verhouding met God en met ons herstel word, met my herstel word. En dankie Heilige Gees dat jy volgens Romeine 8 daar die verhoudinge werklikheid maak. Dankie vir elkeen wat dit vanoggend in sy hart bid, wat wil graag deel word van hierdie huisgesin van God. Here Jesus, ons is oor die wêreld versprei, ons is in huis, ons nie is 'n kerkgebou by mekaar nie. Maar dankie dat daar die grense nie vir u 'n probleem is nie. Wil u vaardig die krag van hierdie boodskap in ons harte kom vasmaak, dat ons is kinders van God, en ons is die waardevolste in hierdie skepping. Ons was so waardevol, dat God sy Seun vir ons gestuur het. Ons eer u daarvoor, en ons vier dit vandag met oorgawe. Amen. Julle, kom ons sluit af met hierdie prachtige lied, Stille Nag, Heilige Nag. Lichtheid, lichtheid.
Dit blijkt daarom so speciale lied. Kom ons ontvang die seën van die Here en jullie kom ons gaan vier, een wonderlijke kerstdag. Kom ons vier die grootste kerstgeskenk in die geschiedenis van die skepping. Die Here sal vir julle seën en vir julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en vir julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen van julle sy vrede kom gee. Amen. Mag julle 'n wonderlike Kersdag hê. Mooi loop.